Baie welkom as jy saam met ons besoek vanavond, die Here seën jou, so bly jy het gekom. As jy 70 en ouer is, staan net asseblief op daar waar jy is, 70 en ouder. Ek praat nie van hulle wat 70 voel nie, maar jy is nog 25, 70 en ouder. Ek wil jou net eer vanaand, die Here sê, eer jou seniors. En ek wil God dank vir elke, die is nou klomp nie hier nie, was vanmorgen baie. Dat hy somme diep in die 80 by die 90. Die Bybel sê, julle is nou in julle sterk jare. Ek vertrou die Here dat hy julle sterk sal hou. Ons wil julle net eer, dankie vir die mooie voorbeeld, geef hulle lekker hande. Amen, ek hoor een baie oulike grapie vir al ons, is eindelijk vir almal, maar die seniors sal het al nou meer waardeer. Die tannie van 85, gaan op een date, noem het maar een blind date, met een oom van 92. Toe sy later by die huis kom, toe vraag dochter van haar, ma, hoe was die tyd? Luister, niemand van ons is gemaakt om alleen te wees. En sy sê, jong, ek moes die ou 3 keer klap. Sy sê, hoekom, wat het gebeur? Het hy vatterig geraak? Nee, sê sy, ek het gedink hy gaan dood. Prys die Here. Amen, so die Here hou ons seniors mooi, jonk en vol lewe, sê amen. Sê wie iemand na by jou vanaand se woord, gaan jou denke verander, gaan jou hart verander, gaan jou omstandighede verander, in Jesus naam, amen. Ons is by deel 3 in ons reeks oor groei, in die vrug van die geest, Galasiërs 5:22, ek wil jou bemoedig om die skrifte neer te skryf, ek weet jy is slim, maar geloof my, jy gaan nie alles onthou nie, dan kan jy morgen en oormorgen weer daarna kyk, en luister weer na die preke, en vul jouself met die woord van die Here, maar wees honger, skryf dit neer, en ek geef jou soveel woord en openbarings, skryf dit neer, bring vir jou pen saam, bring vir jou papier saam, of bring jou tablet, of as jy het op jou phone wil doen, wees net een student van die woord. Galasiërs 5:22, kom ons lees om allemaal hard op gereed lees, maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, ons is in die jaar van groei. Ons het oor liefde gepraat, ons het oor blydskap gepraat, en vanaand praat ek mee oor vrede. En is my gebed, en ek het vanmiddag vir jou gebid, dat jy sal groei in die vrug van die gees. Hoe gaan het met die liefde? Jy sien, as jy vir iemand vraag, gaan het met die liefde, dan denk jy nou ook jy vir my sê, of een man of een vrou. Dit ook, hoe gaan het met die liefde vir hom en vir jou medemens, elke dag? Hoe gaan het met die blydskap? Het jylle nog joy? Na laasweekse diens? Het jy dalk een paar toetse gekry in die week? Vrede vanavond, goed. Ek gaan jou mooi verduidelik, jy gaan vrede verstaan soos nog nooit van tevore nie. So luister baie, baie mooi. Kom ons begin eers by die natuurlijke vrede. Dit is die vrede waarvan die wereld praat. En dit is die vrede of die woord wat die meeste gebruik in die wereld, selfs hulle wat die Here nie dien nie. Nou die vrede is net vir 'n oomblik. Die vrede word gewoonlik beskryf wanneer daar nie konflik is. Dan sê mense, ons het vrede. Nou, ons allemaal hou daarvan ook.
Daai vrede word gebruik in die wêreld wanneer daar, kom ons sê, afwesigheid van oorlog is, dan roep mense uit vrede. Let op, daai is net van korte duur. Die vrede waar ek vanaand met jou wil praat, wat die vrug van die Heilige Gees is, is goddelike vrede en niks of niemand kan dit van jou steel nie. Dis 'n vrede wat bonatuurlik is. Almal sê bonatuurlik. Hoekom? Want God is bonatuurlik. Sy karakter, sy persoonlikheid is hierdie goed waaroor ons praat, die vrug van die Gees. Dis alles bo natuurlik. Daarom kan jy nooit by hierdie vrug uitkom buite Christus. Let op, jy kan nooit groei in die vrug van die Gees sonder die hulp van die Heilige Gees. Dis hoekom dit genoem word die vrug van die Gees. Dis net die Heilige Gees wat hierdie vrug werk en kan werk. Jy kan dit nie self produseer. Let op dat in die wêreld is daar baie kere waar mense soort van 'n vrede probeer produseer. Miskien het jy dit al beleef. Op skool of by jou werksplek of tussen jou werksmense. Mense wat selfs die Here nie eens ken nie, net en hulle probeer met die konflik deel en is goed en is mooi en dan is daar vir 'n rukkie vrede, natuurlike vrede, maar as die Here nie op die toneel kom nie, as die Here nie deel raak van daai individuele lewe en persone se lewens, dan is daai vrede van baie korte duur. Dis nie lank nie, dan is daar maar weer 'n probleem. En hierdie vrede wat die vrug van die Heilige Gees is, is iets wat blywend is. Dis iets wat binne in ons is. Dis die werkinge van die Heilige Gees. En luister mooi, van die jongste kind vanaand tot die oudste oom en tannie, as kinders van die Here kan hierdie vrede beleef. Selfs in moeilike omstandighede. Selfs as jy vanaand nie lekker voel nie, of jy wat nou na my kyk of luister en jy is dalk siek, ek bid dat die Here jou gesond maak, maar selfs nou kan jy sy vrede beleef. Hoekom? Dis bonatuurlik. Dis iets wat die Heilige Gees gee. Wanneer jy in Christus is, dan kan jy hierdie vrede geniet. Dis dinge wat geld nie kan koop. Luister baie mooi, daar is 'n klomp dinge wat geld nie kan koop nie. Geld koop gerief. Dank die Here vir gerief. Kom sê vir iemand naby jou, mag jy sommer baie geld hê. Kom profeteer. Ek gaan nou kyk hoe praat jy nou. Sê vir daai selle ou, maar mag jy baie meer vrede hê. Baie meer vrede. Want as jy ware vrede gaan hê, luister mooi, gaan jy 'n sterk persoon word. Iemand wat goddelike vrede het, is 'n sterk persoon. Jy kan vrede hê binne in die storm. Amen. Geen wonder dat die Here Jesus slaap terwyl daar 'n storm aan die gang is. Kom nou, terwyl die winde waai, ek bedoel, dit is groot moeilikheid vir enige ou in die natuurlike. Ek bedoel die golwe is groot. Kry daai prentjie. Op 'n stadium, die Bybel sê dat hulle boot, jy hoef nie nou daar te lees nie, kan dit by die huis gaan lees. Ek vertel jou net die storie dat hulle boot al amper vol water was. En die winde waai. Ek meen dis 'n storm daar op die see. Wat doen die meester? Hy slaap. Binne in die storm. Ek vra jou vraag, is dit natuurlik? Gee die antwoord, is dit natuurlik? Nooit. Dis bonatuurlik. Dis slegs met die hulp van die Heilige Gees wat jy binne in die storm kan slaap. Hoekom? Wanneer jy God se vrede het. Luister dit, luister hierna. Jesus word ook genoem die prins van vrede. Hy staan op en hy beveel die storm en die wind om stil te wees. Ek wil vanaand vir jou mooi woord gee. Wanneer jy hierdie vrede van die Here ontvang het en toelaat dat dit groei binne in jou.
let op, ons praat van 'n vrug. Vanaand se vrug, vrede. Dis eintlik as ware een vrug, né? Dis amper soos een lemoen. Dis daai prentjie van ons poster met, jy kan maar sê met 9 skyfies. Hulle vloei eintlik so in mekaar. Dis my gebed dat al ons mense die vrug van die Gees in hulle lewens sal hê. Almal van hulle. En jy gaan agterkom, daar's dalk een gebied waar jy sterker groei op die oomblik as op 'n ander gebied. Maar is die wil van die Here dat jy sal groei in almal. Goed so. Wat maak dat Jesus in die storm slaap? Luister gou mooi. Wat maak dat hy vas in die slaap is? Sê die Bybel, vas aan die slaap. Wanneer laas het jy geslaap op die oop see in 'n storm? Hy word genoem die prins van vrede. En ek bid vanaand dat die Heilige Gees hierdie prins van vrede se vrede in al ons mense se harte sal werk. En dat jy God se vrede sal beleef selfs in moeilike omstandighede, selfs in krisistye, jy moet die woord vat wanneer ek dit oor jou verklaar, selfs in moeilike tye, selfs in tye van frustrasie of tye van siekte, selfs in tye waar jy dalk vrae het, dalk vanaand sit jy met 'n paar vrae. Wil ek die Here vertrou dat die vrede wat sterker is as daai omstandighede jou deel sal wees. Ontvang dit in Jesus naam. Goddelike vrede, sê saam met my, natuurlike vrede. En goddelike vrede. So mag die Here elkeen van ons help wanneer ons toetse kom, wanneer daar 'n storm kom, wanneer daar dalk 'n krisis kom en ons roep dit nie oor jou nie, ons roep dit nie oor ons nie, maar jy hoef nie 'n profeet te wees om te weet dat daar maar storms in hierdie lewe is. En mag jy selfs in die storm slaap. Mag jy 'n sterk persoon word, sê amen. Hoe meer goddelike vrede, skryf dit neer, hoe sterker is die persoon. Met ander woorde, jy gaan nie omdat iemand iets sê of iets doen of omdat daar omstandighede is wat na jou kant toe kom, nou retireer en vrees en vra waar's die Here nie? Jy het sy vrede. My gebed is dat almal van ons en al ons mense sterk mense sal word. Vol van sy vrede. En niemand kan hierdie vrede van jou wegneem. Al gebeur wat in jou lewe. Ek wil vanaand vir iemand sê, niks of niemand kan jou skei van die liefde van God, kom nou, wat daar in Christus Jesus is nie. Niks. Niemand kan hierdie vrede van jou af wegneem nie. Baie keer word dinge gesteel in hierdie lewe, goed wat buite ons beheer is, maar luister, niemand kan hierdie goddelike vrede van ons wegvat. En wanneer jou asem hier uitblaas, op hierdie aarde, dan woon jy in by die hemelheerlikheid, en raai wat, die vrede gaan net aan, en het gaan nooit opbou nie. Sê vir iemand naby jou, mag sy vrede meer word in jou lewe. Kom, meer word. Mag sy vrede vermeerder. Prys die Here. Let op, ons praat oor groei. As jy kyk na groei, 'n boom wat groei, hy word groter en hy word sterker. Mag almal van ons groei in vrede. Prys die Here. Goed. Ek wil gou vir jou die Hebreëse woord vir hierdie vrede gee en dit net met jou deel. Die woord shalom. Skryf dit gerus neer. Kyk wat beteken shalom net so uit die Hebreëse taal. Dit beteken peace, harmony, hoe mooi is dit? Wholeness, completeness, prosperity, welfare, and tranquility. Wow. My gebed vanaand is dat jy shalom sal beleef in jou eie lewe. Dat daar shalom sal wees, kom nou, in jou huis. Daar waar jy werk, kom nou, daar waar jy ry, daar waar jy beweeg. Ek wil vanaand oor jou verklaar, shalom vir jou, shalom.
Kom ons lees dit net weer. Lees dit saam met my. Harmony. Nee, eers peace. Harmony. Wholeness. Completeness. Prosperity. Welfare. En tranquility. Hoe klink dit vir julle? Ek hoor baie keer mense sê, "Jesus pastoor, as ek net vrede by die huis kan hê." Vriend, jy moet eers vrede ontvang. Jy is nou nog op die natuurlike vrede. Jy wil so graag hê dan moet net die konflik wees nie. Dis reg. Maar jy gaan eers sy vrede moet ontvang sodat jy 'n draer van hoe mooi is die van vrede kan begin word. Prys die Here, sodat jy vrede kan oordra. Het jy geweet dat gees dra oor? Het jy geweet dat terwyl ek die woord bedien vanaand, is nie net woorde nie, die gees en salwing op die prediker op my lewe dra oor. Daarom moet jy versigtig wees wie vir jou hande op lê, wie inspraak gee in jou lewe. Meer as die woorde, is daar gees wat oordra. En dis my gebed dat vrede, God se vrede, Shalom, vanaand op jou oorgedra sal word. Prys die Here. Dat vrede sal vloei, vat dit nou na jou huis toe, man, en daar waar jy werk en in jou huwelik en daar waar 'n paar storms vanaand is, wil ek vir daai storms sê, wees nou stil in die naam van Jesus. Shalom. Vrede. Interessant dat die Jode mekaar vandag nog so groet. Hulle gebruik dit ook as 'n groet. Hallo. Maar dan sê hulle Shalom. Vrede. Is dit nie mooi nie? Wow, voorspoed. Mag jy heel wees, mag jy gesond wees, mag jy geseend wees op alle gebiede. Jy weet daar's baie ouens wat liggaamlik gesond is, maar psigies is hy siek. In sy denke is hy siek. Vanaand spreek ek Shalom oor jou uit. Prys die Here, wholeness. Na gees, siel en liggaam. Hoeveel van julle kan doen met hierdie Shalom vrede in jou eie lewe? Hoeveel van julle vertrou die Here vir Shalom in jou familie? Kom nou, wees eerlik. Daar's soveel families met wie ek deel wat sê, "Joh, daar's soveel oneenigheid en verdeeldheid en twis." Soveel gesinne, familie wat net nie die vrede van die Here beleef nie. En dis my gebed vanaand dat die Here sal kom en daai vrede bring en in herstel bring. En ons gaan bid daarvoor vanaand dat vrede sal kom in huwelike. Vrede sal kom tussen ouers en kinders. Kinders en ouers. Skoon familie. Daar's familie wat met my praat en sê, ons praat vir jare nie meer met mekaar nie. Hoe klink dit? Die Here se vrede moet dringend kom. En ons vertrou die Here dat hierdie vrug van die Gees 'n werklikheid sal word in almal van ons se lewens. Kyk gou in Filippense 1:2, gaan vir jou 'n paar skrifte gee. Hy sê genade vir julle en vrede. Hoor hoe mooi groet die apostel. Lees dit saam met my, sê, genade vir julle en vrede van God, onse Vader, lees, en die Here Jesus Christus. Kom ons lees dit weer, lees weer. Genade vir julle en vrede van God, onse Vader, en die Here Jesus Christus. Dis so die Jood groet. Shalom. Genade, vrede, voorspoed. Ek dink ons moet mekaar baie meer groet met die woorde vrede vir jou. Prys die Here. Jy weet in die Ou Testament, as die profeet kom kuier het, dan wil hulle dadelik weet, is u koms vrede? Want as dit nie vrede is nie, is daar moeilikheid. Want hy maak die oordeele van God los. Ek wil vanaand vir jou sê, dank God vir die Nuwe Testament, die tyd van genade. Dank die Here vir 'n tyd van vrede. In Christus is daar ware vrede, kan jy amen sê. Daar's vanaand vrede vir ons almal. En nie net waar daar nie konflik is nie, jy verstaan nou mooi, natuurlik goddelik, maar 'n innige vrede wat hier binne is. Wat niemand van jou kan wegvat nie, 'n vrede wat jou sterk maak. 'n Vrede wat jou staande hou, selfs in die storm, jou laat rus.
En sê ek is nie bekommerd nie, nee, my God is in beheer. Dis daai vrede, het maak van jou 'n sterk persoon. Al sê hulle wat oor Suid-Afrika, ons vertrou op die Here. Daar's vrede in ons harte, die Here sal ons nie los nie, kom nou, hy's met ons. Hy het gesê, ek is met julle tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Gloe julle dit vanaand? Wanneer jy daai vrede het, maak dit van jou 'n sterk mens. Genade vir julle en vrede van God, ons Vader en die Here Jesus Christus. Hoor wat sê Filippense 4:7. Dis 'n skrif wat jy moet memoriseer. Hy sê die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. Hierdie is vir my so mooi. Dis te groot vir jou verstand. Hierdie vrede is groter as jou verstand, met ander woorde, dis groter as jou redenasie vermoë. Let op, die natuurlike ou is 'n ou wat redeneer. Die gees ou sê, ek ontvang net sy vrede. Ek weet nie hoe alles gaan uitwerk nie, pastoor, ek weet nie, maar wat ek weet is, God is in beheer van my lewe. In Christus is daar 'n groot toekoms, kom nou, vir ons kinders en vir ons kleinkinders. Dis iemand wat daai shalom binne in hom dra. Iemand wat in die storm kan sê, die Here is goed, prys sy naam. O, dis lekker om die Here te dien. O, die Here gee my vreugde en vrede, selfs in moeilikheid. Amen. Hy sê hierdie vrede is groter as ons verstand. Dit gaan ons verstand te bowe. Hy sê en hierdie vrede sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Ek hou hiervan. Hierdie shalom, hierdie vrede van God wat net in Christus te verkry is. Die Griekse woord is eirene. Dit beskerm as ware jou denke. So wanneer daar allerhande negatiewe, luister mooi, of lelike goede na jou toe wil kom in jou denke, daar is hierdie geveg in jou denke. Wanneer jy God se vrede het, sê die Bybel, dit beskerm jou denke. Dit bewaar jou denke. En jou hart. Ander woorde, wanneer jy hierdie vrede het, dan bewaar dit jou van alles wat sleg is. Wat sê die Bybel? Jy moet jou hart bewaar bo alles. Kry daai reeks van my. Bo alles. Nou sê die Bybel, wanneer jy hierdie vrede ontvang, bewaar dit jou denke en jou hart. So jy moet jouself afvra vanaand. Wees eerlik, is jou denke gevul met sy vrede of met allerhande vreesgedagtes? Jy moet eerlik wees. Dit het niks met jou liefde te doen nie. Ek deel almekaar met ons wat baie lief is vir die Here, maar hulle het nog nie oorwinning gekry in hulle denke nie. Is dit mooi? Hulle het nog nie oorwinning gekry oor vrees nie. Let op. Hierdie vrede is nie vir ons net 'n afwesigheid van oorlog. Nee. Daar's ouens wat veg daar buite en hulle is vir 'n oomblik is daar hierdie wapenstilstand, as jy geskiedenis gehad het. Maar in hulle harte is dit onstuimig, is daar haat en woede. Kry jy die prentjie? Bitterheid. Hulle het nie God se vrede nie. Die natuurlike vrede is net vir 'n oomblik is daar nie konflik. God se vrede is blywend. Dis iets wat jou beskerm. Wow. Dis iets wat jou hart bewaar selfs teen pile van Satan. Wat se pile? Pile van woede, pile van bitterheid, pile van haatgedagtes. Alles wat sleg is, hierdie vrede sal jou denke en jou hart bewaar. Want dit is nie net natuurlik nie. Kry skielik 'n goeie illustrasie. Dink aan twee seentjies wat baklei. En vir 'n oomblik, die natuurlike vrede is, hey, julle moet vrede maak. Daai vrede is net, julle baklei nou nie vir 'n oomblik. Maar as hulle nie God se vrede het en by die Here uitkom nie, beplan hulle klaar die volgende fight. Amen. Kan nie
Dis meer eina my broer. Ek maak vir die skrif oop. Want mense lees dit, hoe kan vrede my denke bewaar? Hoe kan vrede my hart bewaar? Dis presies dit. Jou grootste geveg is in jou denke. Daar waar niemand sien of hoor nie, daar is 'n battle in jou gedagtes. En wanneer jy hierdie vrede van God in Christus ontvang het, maak dit jou sterk persoon, soveel so dat jy in die storm die Here kan prys. In die storm kan sê, die Here is goed. Hoe is dit moontlik dat jy so positief is wil wêreldse mense nie? Hoe is dit moontlik, Pastor Henry, dat jy so positiewe ou is? Dit is net die genade van die Here. Maar ek kies om sy genade kom nou te ontvang. Ek kies om die woord my eie te maak. Is jy met my? Ek kies om hierdie vrede vanaand, vrede, my eie te maak. Ek kan ons nou nie op 'n plek kom waar elke liewe ding my instel nie. Vrede beskerm jou denke. Vrede beskerm jou hart. Die vyand is heeltyd besig om pyle uit te skiet waar? Na jou denke toe en na jou hart. Ontvang God se vrede. Nie net die natuurlike vrede waar jy vir 'n oomblik nie konflik met iemand het. Ek gee jou nog 'n voorbeeld. Dankie Heilige Gees. Ons sien dit in huwelike. Ons doen baie huweliksberading. Jy kry 'n man en vrou wat vir 'n oomblik nie beklei nie. Hulle beklei verskriklik. Veral twee harde koppe, party van hulle beklei verskriklik. Dan vra ek, "Hoekom het julle getrou?" Nee, ons is baie lief vir mekaar. Julle moet nou nog net leer om nou saam te leef, nê? Nee. Ja, pastor. So vir 'n oomblik is daar nie konflik nie. Ons noem dit natuurlike vrede. Ooh, is daar nou vrede in die huis, pastor? Nê? Nee, mense praat so. Maar as jy nie God se vrede ontvang nie, luister nou Openbaring, het jy in jou hart allerhande goede teenoor jou maat of teenoor wie ook? God se vrede beskerm jou van daai lelike goed. Amen. Halleluja. Amen. Hierdie is baie goed. Hierdie vrede bewaar jou denke in jou hart teen al daai demoniese pyle. Daai lelike goede wat die hart siek maak. Wat die denke siek maak. As jy nie hierdie vrede het nie, mag jy dalk daai natuurlike vrede by tye beleef. Maar dit is nie blywend nie. En ek bid dat die Here ons almal sal seën met goddelike vrede. En dat ons sal groei in hierdie vrede. Dat die vrede sal meer word, kan jy amen sê. Dat sy vrede sal vermeerder. Mag die vrede van God ons almal se denke bewaar. Ons harte bewaar. Lig op jou regterhand en sê, dis my gebed, Here. Laat die vrede, kom bid dit, my denke bewaar. My hart bewaar. Kom, maak dit jou gebed. In Jesus naam. Verklaar saam met my, sê God se vrede is 'n ewige vrede. Is 'n blywende vrede. Ek kies vanaand om hierdie vrede, die vrede van die Heilige Gees, te ontvang in Jesus naam. Dankie Here. U vrede vul my. U vrede maak my 'n sterk persoon. In Jesus naam. Amen. Skryf die volgende neer. Peace is the potting soil for revelation. Hierdie vrede waarvan ek vanaand praat sal maak dat jy die stem van die Here hoor. Amen. Nee, sê pastoor Henry, waarvan praat jy nou? Kom ek verduidelik jou. Iemand wat nie hierdie vrede het nie. Iemand wat onrustig is, hoor nie by die Here nie. Jy sal nooit sterk profeteer en die gawes vloei wanneer jy nie hierdie vrede ontvang het nie. Soveel keer dan deel ek met mense, dan is daar 'n onrustigheid, 'n onstuimigheid oor een of ander situasie. Jy is so behep met iets. Jy hoor nie by die Here nie, want daar's 'n storm in jou hart. Jy moet eers sy vrede ontvang, waar? In jou denke en in jou hart.
Wanneer jy in die rus van die Here ingaan, dit is mooi. Wanneer jy werklik die Here kan vertrou selfs in die storm, gaan jy sy stem begin hoor. Ek herhaal, hierdie is baie goed. Peace, the peace of the Holy Spirit is like the potting soil for revelation. Wil jy by die Here hoor, wil jy openbaring skryf by die Here, wil jy sy stem hoor, ontvang sy vrede. Dis hoekom die Here Jesus in die middel van 'n storm, in die middel van 'n verskriklike storm, sy Vader se vrede, rus beleef. Dat hy in autoriteit kan optree en vir die storm sê, hey, wees nou stil. Net vir iemand wat gewonder het of God daai storm gestuur het. Iemand sê, ja, maar Here Jesus was ook seker maar getoets, sy Vader het die storm gestuur. Nee vriend, die Here Jesus sal nooit iets bestraf as sy Vader het gebring. Dit was 'n mooi openbaring. Hy sal nooit die storm bestraf as sy Vader die storm gegee. Hoekom bestraf hy dit? Daai ding was deur die duiwel bewerk. Wanneer jy God se vrede het in jou, gaan jy baie makliker sy stem hoor. Luister wat ek jou leer vanaand. Jy gaan makliker onderskei in die gees. Iemand wat onrustig is en nie vrede het nie, die storm is binne in jou. Jy hoor niks by die Here nie. Want jy is so bewus van die storm, die probleme. Daarom moet ons dalk vir mekaar sê vanaand, ons moet nie so probleembewus wees nie. Asseblief, ons almal weet, daar's moeilike tye en moeilike omstandighede in hierdie land, maar ons kies om deel van die antwoord te wees. Sjoe, mense, as die kerk nie positief gaan wees, die Here help ons. Moenie laat die goed jou so ontstel nie. Want as jy gaan toelaat dat jy ontstel, gaan jy nog baie ontstel raak. Ontvang sy vrede in jou denke en in jou hart. Ons moet vir mekaar sê, kerk van die Here, hier's 'n woord vir die kerk, hoor die woord van die Here, deur Henry Wilson. Selfs in moeilike tye in Suid-Afrika, kan jy sy vrede beleef, kan jy sy shalom ervaar, kan jy sy stem hoor, hy's met jou, hy's met my, ontvang sy vrede vanaand. En leer om in hierdie vrede, ek wil sê, in te stap. Prys die Here, begin jou man seën in die oggend en sê vrede vir jou. Begin jou vrou seën in die môre en sê vrede vir jou. Begin jou kinders seën, man, ek like dit baie. So seën ek my mense aan mekaar. Ek gaan jou vanaand baie seën voor ons huis toe. Vrede vir jou. Jy weet, daar is soveel slegte nuus daar buite, dat ons nie nou nog allerhande slegte nuus binne in die kerk ook wil hoor. Ek bring vir jou goeie nuus. Amen. Goeie nuus vanaand is, jy kan sy vrede beleef. Is jy bly daaroor? Is jy bly daaroor omdat dit lang naweek is? Of is jy bly daaroor dat dit vir jou 'n geskenk uit die hand van die Here is? Vrede is as ware gawe uit God se hand. Die hele vrug van die Gees is 'n fantastiese studie waarmee ons besig is. Is 'n gawe. Geld kan dit nie koop nie. Dis slegs te verkry in Christus. Deur die werking van die Heilige Gees. Maar jy moet dit ontvang. Jy moet jou hart oopmaak. Dis wonderlik. Kan dit wees dat party mense nooit by die volheid van die vrug van die Gees uitkom nie? Kan dit wees dat mense deur hierdie lewe gaan en nie erns maak met hierdie groei in Christus nie? Ongelukkig, ja. En ek bid dat die Here ons almal sal help en genadig sal wees. Dat ons sal groei in Christus tot op daardie dag wanneer hy ons kom haal. Amen. Tot op daardie dag wanneer hy terugkom. Prys die Here dat ons sal sê, maar hierdie ou, sjoe, hy het gegroei tot op die einde. Amen. Goed, Efesiërs 2:14.
baie belangrike skrifte. Die apostel praat so mooi oor Jesus en hy sê, want hy is ons vrede. Wie is ons vrede? Wie? Jesus Christus. Sê dit saam met my, sê Jesus is my vrede. Kijk jy, want hy is ons vrede. Mooi, ne? Prys die Here. Jesaja 9:5. Hy sê, want 'n kind is vir ons gebore, hoor dit hierdie profetiese woord oor Jesus. 'N seun is aan ons gegee, lees, en die heerskappy is op sy skouer, lees, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader en vredevors. Dis Jesus se persoonlikheid. Die vrug van die Gees. Luister, Jesus het nie net vrede nie, hy is vrede. God het nie net 'n bietjie liefde of baie liefde. Hy is liefde. Hy het nie net 'n bietjie blydskap nie, hy is blydskap. Mag die Here ons mense sterk mense maak. Mag jy groei, prys die Here in die hitte en in die koue. Geestelik gesproke ook, mag jy groei deur die storms. Mag jy groei op alle gebiede, vanaand dan nou, mag jy groei in vrede, God se vrede. En ek wil bid dat jy hierdie vrede sal beleef. Jy wat vanaand sê, jy is so alleen. Luister vir my, koester hierdie vrede wat die Heilige Gees gee. Hierdie vrede wat jou hart kan vul. Maak nie saak hoe alleen jy voel vanaand nie. Die Here sê vir jou, ek is by jou. Ek is met jou. Luister, die vredevors is met ons. En ons gaan die Here vertrou dat vrede in ons mense se huise sal inkom. Kan jy al mens? Loof die Here, nie net die afwesigheid van konflik nie. Dit ook. Let op dat ons is mense. Vat gou gaan iemand naby, voel net of hy nie al verheerlik is nie. Voel net of hy nog vlees en bloed is. Kiliom of Paukom, doen net iets, kyk net gaan. So niemand is al verheerlik nie. Okay. Dit beteken ons is nog mense, vlees en bloed. Hoekom sê ek dit? Om die volgende te sê, jy gaan nog met konflik te doen jy in hierdie lewe. Jy gaan met omstandighede te doen, jy gaan met probleme te doen, jy gaan met verskille te doen. Ons is mense. Die vraag is nie of jy konflik gaan hê nie. Die vraag is hoe jy dit gaan hanteer. Moet mooi luister as dit. Die vraag is nie of jy 'n probleem gaan kry nie. Die vraag is hoe gaan jy die probleem hanteer? As jy daai ding kan verstaan, gaan dit jou vry maak. Hierdie vrede maak van jou 'n sterk persoon. Dis goddelik, dis ewig. Niks of niemand kan dit van ons wegvat nie. En hy werk dit binne in ons harte en in ons denke, wat beskerming bring. So iemand sê iets, of iemand doen iets, of iemand doen jou in, of iets is nie lekker nie. En in plaas van om in 'n gat te gaan sit, sê, dankie Here dat ek kan loof selfs in die storm. Prys die Here, dankie vir hierdie vrede, hierdie shalom vrede van God, wat niemand van my kan wegneem nie. Dankie dat ek die stem kan hoor. Luister, selfs in moeilike omstandighede, is die Here naby aan jou. Hoe naby was die Here aan Sadrag besig in Abednego? Maar jy sê, hulle was in 'n vuurhoond gegooi. Slegte omstandighede. Raai wat sê die Bybel, waar was Jesus? Die Bybel praat van die Godeseun, dis Christus vir jou wat nie weet nie. Waar was hy? Binne in die vuur, by hulle. Ek gaan nou 'n paar kry wat opgewonde raak. Jy sê jy is alleen of jy is moeg of jy... Luister, die Here is met jou. Hy is by jou. Ontvang sy vrede, man. Hy is naby jou. In die storm. Moeilike omstandighede.
omstandighede, luister, in die natuurlike was dit baie naby aan die dood. Hoekom sê ek dit? Want die Bybel sê, en ek glo die Bybel, die Bybel sê, die disippels het gesê, Here, gee nie om dat ons vergaan nie, hulle was naby aan die dood. Waar was Jesus? By hulle in die storm. Moenie dink, wanneer jy in die wil van die Here is, dis altyd net maanskyn en roos. Ek profeteer vanaand weer ver van dit af. Jesus Christus, die Seun van God, in die perfekte wil van sy Vader, is in die tuin van Getsemane, en die Bybel sê, sy sweet word soos bloeddruppels. Hy sê, o God, Vader, as dit moontlik is, neem net hierdie beker verby. Nogtans nie soos ek wil nie, net soos u wil. Was Jesus in God die Vader se wil? Hallo kerk, was Jesus in God se wil? 100%. Toe die apostel Paulus geslaan was, in die tronk was, was hy in God se wil? 100%. Mense het die idee dat as jy in God se wil is, jy geen moeilikheid kry. Salig is julle wanneer julle vervolg word vir my naam en my saak. Vrede. Jy het juist vrede nodig vir die storm. Amen. Jy het juist vrede nodig vir die tronk. Amen. En ook noem het maar geestelike tronk situasies. Jy het juist vrede nodig daar vir die vuurwind of die leeukuil. Is dit mooi is dit? Jy het juist vrede nodig wanneer het vir jou voel alles en allemaal is teen jou, dat jy sy vrede nodig. Het is net dit wat jou gaan deerdra. Die Bybel is so ryk. Daar is al so baie gepreek oor hierdie skrif en oor vrede. Maar ek vertrou vanaand dat het vir jou nuut en mooi en openbaring en krachtig is van iets wat vir jou kan deerdra. Sê amen. Mag het vir jou baie beteken. So as jy weer oor vrede praat, onderskei net, praat jy van die vrug van die gees. Want die wereld roep ook vrede, vrede. Aan mekaar roep die politieke ouwens, vrede, vrede. Wat se vrede praat jy, vriend? Hy dien jy is die Here nie. Daar is geen vrede buiten Christus nie. Nou breek ek lekker. Geen vrede buiten Jesus nie. Maar die wereld sê dan vrede. Ek het jou verduidelik wat het is. Dis die afwesigheid van oorlog. Dis die afwesigheid van konflik. God se vrede dra jou deur selfs in moeilike omstandighede. Maak dat jy behoue bly en behoue ander kant uitkom. Sê wie maar na wie jy gaan deur hierdie storm kom profeteer. Ons praat allemaal saam hier so. Draai na iemand toe en sê, jy gaan nie nou verdrink nie, kom profeteer. Glo julle dit vanaand? Alright, hier is een paar ouwens, hulle dink nie hulle is in die storm nie so, kom ons praat dan maar oor die vuur. Sê vir iemand na by jou, sê jy gaan nie doodbrand nie, kom profeteer. Glo julle die woord van die Here? Sê vir iemand, jy gaan nie eens na rook ruik nie, kom aan, verklaar het, jy gaan nie eens... Die Bybel sê hulle het nie eers na rook geruik nie. Is dit nie fantasties nie? En was Jesus by hulle? Dans in die vuur. En wat doen die meeste van ons? Waar is die Here? As jy nie sy vrede het nie, gaan jy begin blameer. Ek is nog altyd net hier by jou. Ek was nog altyd net by jou. Maar jy is so behept met dit, of dat hoor ek sê vir my, jy is so probleembewus, dat jy my nie beleef nie, ek is my. Ek dink Daniel het die vrede van God beleef. Ek dink hy het, ek weet nie man, kiet. Ach, jy is so mooi. Jy moet nie dit probeer nie. Die Bybel sê, die engel van die Here, deur God gestuur, het die leeu se bekke gesluit. Dan kan jy kiet. Ek dink, hy het sommer so lekker geleef.
lê op hierdie manna. Is die Here nie goed nie? In die leeukuil. Vrede. Hy was in God se wil. Ek hoor net die Here sê, binne in my wil is ek met jou en maak ek alles vir jou moontlik en sal ek jou deurdra, sê die Here. En al is dit nie altyd maklik vir jou nie, sê God, ontvang my vrede wat van jou is sterk mens gaan maak, 'n sterk Christen gaan maak, wat jou gaan deurdra. En hierdie vrede is aansteeklik. Amen. It's contagious. Mag die Here sy wonderlike woord aan ons harte seën. Ek wil jou seën, staan vir 'n oomblik op jou eie twee voete. Lig op jou hande net vir 'n oomblik. Genade vir julle. En vrede van God, onse Vader en die Here Jesus Christus. Moet ek dit weer sê? Amen. You know, there's something like a father's blessing that is so powerful and so important. A father's blessing. Dis wat nou hier gebeur. Mag die genade en die vrede van God en deel wees in Christus Jesus. Mag die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan julle harte en julle denke bewaar tot op die dag wanneer die Here jou kom haal. Mag jy sy vrede beleef selfs in moeilike tye. Ek wil 'n rustigheid oor jou profeteer. En ek vertrou die Here vir 'n rustigheid in ons mense se harte dat jy kan hoor by die Here. Ek kom teen onrustigheid, onstuimigheid, geeste van frustrasie en ek bind dit in die naam van Jesus. Ek seën jou vanaand, ontvang dit met shalom. Voorspoed vir jou. Gesondheid vir jou. Wow. Harmony. Wholeness. Completeness. Vat dit. Prosperity. Welfare. Tranquility. Jy weet, daar is ons in die wêreld, hulle soek op tranquility. Maar daai is van korte duur. In Christus is sy tranquility, sy vrede. Och, dis te mooi, vir ewig. Niemand kan vir jou wegvat nie. Ontvang sy vrede vanaand. Shalom. Groet 2-3 mense, draai om, sê shalom. Kom aan, shalom. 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 Shalom.